ons recht. Goeiemôre gemeente. Ek hoop allemaal van u het julleself voorgestel aan al die mense nou dat ons nie meer hoef maskers te dra nie. Hier is een paar mense wat ek vanoggend nie geherken het in die kerkie, maar baie welkom. Ons gaan lekker saam sing vanoggend. Johan Vreysen het gesê, hy gaan vir my help en baie dankie daarvoor Johan en dan vir Dolly daarbo ook dankie hier vir die speel vanoggend. Gemeente, ons skop af met lied 167 verse 1 en 2, Jesus bron van al my vreugde. Jesus bron van al my vreugde, Jesus lig van my geloof. U is vol genade, vreugde, wat in hemre en lehoef. Ja, ek is u eiendom, u die Seun, u het gekom, as gestuurde van die Vader, self die weg na hom. Jesus bron van alle lewe, Jesus die wat lof verdien, u die bron van alle waarheid, u laat my die Vader sien. Ek is by dan sing ons die prachtige heilig, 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 dis lied 172, ons sing dit twee keer saam. Tot al machtige Heer.
lekker geweest. Dankie. Dan lied 188. Kom dank nou allemaal God. Ik denk, kom ons sing net verse 1 en 2 daar. 188. Saam vanoggend. Gemeente, dan spring ons na lied 271. Ons gaan verse 1 en 2 sing. Heilige Jesus, wat my lewe. Dan lied 209. Ons gaan hem ook twee keer deersing, lekker kort. Heer met my hele hart. Oh,
gemeente, dan ons intree lied vir oggend, ons doen dit staande, liedboek 159, verse 1 en 2, God is hier nou teenwoordig. Goeiemorgen gemeente. Goeiemorgen. Baie welkom by volgens eredienst. Mag julle allemaal Godse teenwoordigheid ervaar. Kan ek gou hoor, is die enige keiergaste hier volgend? Niemand nie. Net ons gewone klompie. Daar sit iemand wat ek nie so lekker ken nie. Achter die TV's, achter die monitors. Skalk dra altyd kortbroek en geen skoene nie. Maar vandag lyk hy baie mooi, baie netjies. Ek herken hom nie eers nie. Kom ons raak rustig en raak stil voor God. Ons begin, ons sit voort en ons sluit af vir die diens in sy naam. God, almagtige Vader, dankie dat ons hier by mekaar kan kom vanoggend as 'n gemeente. Een gemeenskap van gelowiges, om in U naam te vergader. Dankie dat ons saam U naam kan aanbid, en kan luister wat U vir ons wil deel, deur U woord. Dankie vir U teenwoordigheid in ons samenkomst. Dankie vir die Heilige Gees wat in ons werk, om die woord vir ons oop te maak, sodat ons dit kan absorbeer. Ek vra dat ons best sal probeer en U ons help om vandag se woord in te neem, sodat ons kan hoor wat U vir ons wil sê en dit gaan uitleef buite hierdie mure as U gemeenskap van gelowiges. Amen. Genade en vrede vir julle gemeente, geliefdes, in die naam van God die Vader, Jesus Christus sy Seun en deur die werking van die Heilige Gees. Kom ons staan nou, dat sing ons lekker saam 3 lofliedere. Liedboek 404, al 2 verse. Liedboek 435, albei verse. En ook liedboek 442, ook albei verse. Kom ons staan en sing ons lekker saam.
Dit was lekker. Ek is selfs die week met my broer, die van julle wat nie weet nie, hy bly in Italië op die oomblik, omtrent al vir 7 jaar, maar oor 'n week kom hy terug, hy trek terug. Hy het intussen 'n vrou gekry en 'n kind, en oor hierdie tydperk van 7 jaar het hy op drie verskillende verblywe gebly. Hy het eers in 'n klein bachelor woonstel gebly wat net een kamertjie gehad het, en toe bly hy in 'n bietjie groter woonstel, en toe trek hy in 'n huis in met 'n erf, en hy het ook 'n hond gehad en 3 katte. En oor hierdie 7 jaar het hy 'n klomp goed versamel. Goed aangekoop, klere, hangers, waar ook leen kan dink, meubels. Hy het ook 'n klomp goed gemaak, kaste gemaak en so. En hy het hierdie goed nodig gehad natuurlik, maar hy het gedog hierdie goed is van hom, dra van hom baie waarde. En nou dat hy moet trek, hy trek nou eindelijk oor see terug, maar nou dat hy trek, moet hy nou 'n klomp goed achterlos, of hy moet 'n klomp goed verkoop, of hy moet dit weggeef vir welsynsorganisaties of so. En nou moet hy besluit, wat is vir hom eindelijk waardevol? Wat is, dra vir hom regtig waarde? Van al hierdie goed wat hy het, wat is regtig sy nou? Wat is vir hom waardevol? En hy stuur toe vir my 'n foto, eindelijk 'n paar foto's, as julle net al vir my sal opgooi. Hy stuur vir my 'n klomp goed van die goed wat hy nou van ontslaan moet raak. Dit is verskeie, jy kan, in die foto's is 'n groot verskeidenheid van goed, is hangers en is stoele en is 'n klomp klere en is 'n klomp sakke en daar is skoene en 'n klomp goeders wat hulle eindelijk van moet ontslaan raak. En dit lyk eindelijk so die mekaar, is net so klomp goeders wat hulle, hierdie goeders het hulle so versamel, maar hulle moet daar van ontslaan raak. En toe stuur hy vir my weer foto, en hy sê, hier is die goed wat hy saambring. Dit is eindelijk net so 3 of 4 sakke van goed wat hy bepaal het vir hom waardevol is. Goed wat nou syne is wat hy moet saambring. En ek weet nie of julle al gevoel het, van al die goed wat ons by mekaar maak, wat julle dalk by mekaar gemaak het, oor die jare, daar sal daar kom die skyfies nou op, laat ek net vir julle wys. Daar is die foto's van alles wat die goed wat hulle vra, weet, dra dit nou waarde. Julle sal sien, daar is sy babiekie is een van die foto's, maar dit is nie deel van die goeders nie. En daar is die foto van die goed wat hy saambring. Dit is nou bietjie meer as 4 sakke. Ja, dit, gelukkig. Maar dit is alles wat hy saambring, dit is net die goed. Van die hele huis en die hele 7 jaar wat hy daar gebly het, bring hy net hierdie goeders saam. En ek weet nie of julle al so gevoel het nie. Oor die jare so klomp goed, versamel hulle klomp goed, en dan vraag julle op 'n stadium, maar het ons rarig hierdie nodig? Het ons rarig hierdie klere nodig? Het ons rarig hierdie magdomhangers nodig? Ek onthou, nou die dag het ek bykie my kamer gepak, en ek het seker 50 hangers uitgesorteer, gekry, wat ekstra was, wat dit plek opgevat het. Net so simpel ding. Maar ek weet nie of julle al so gevoel het nie, dalk is dit bietjie meer kompleks, dalk is dit bietjie groter, dalk is dit 'n trailer of 'n sleepwaskies wat julle gebruik, wat jy gebruik net om vullis te gaan weggooi, 1 of 2 keer 'n maand. Die rest van die maand staan net daar en hy gaar stof op. Dalk is dit 'n foon of so wat julle in die laai bere, as die nuwe foon breek wat julle kry. En dan het jy daarom 'n ekstra een. Maar daai 1 ekstra foon word 2 ekstra foone, word 3 ekstra foone. Kort voor lank is, kan jy nie meer daai foone gebruik nie, want hulle is te oud of die battery het heeltemal gegaan. Klomp goeders wat ons so by mekaar versamel, by mekaar wat ons dink ons het nodig, wat ons dalk nie altyd nodig het nie, wat ons dink dra waarde. En dan wonder ons, maar wat doen ons nou met hierdie goed? Soos my broer gewonder het, wat doen ek nou met hierdie goed? En hy gee dit weg en hy verkoop dit ensovoort. En soms weet ek, dink ek, ons weet lekker wat om te doen met die goed nie, hierdie staf, soos hulle sê in Engels. En ek dink, vandagse tekst kan ons eindelijk help om bietjie te dink oor hoe ons met hierdie goed te make gaan, wat ons met hierdie goed doen. Ek gaan die tekst hulle op, sê die 22 vertaling uit. Ons begin by Handelinge vers 32. Ek sê net so kans vir die wat hulle by ons gebring het. Ek lees uit die 2020 vertaling uit, maar enige vertaling kan julle mee volg natuurlik, en dit sal ook op die skerm verskyn. Van vers 32 af hoofstuk 4.
Die menigte wat gelovig geword het, was een van hart en ziel. En niemand het na enige van sy besittings as sy eie verwys nie, maar hulle het alles gemeenskaplik besit. Die apostels het ook kragtig getuig oor die opstanding van die Here Jesus en groot genade het oor hulle almal gekom. Daar was inderdaad niemand onder hulle wat gebrek gelei het nie, aangesien almal wat grond of hulle huise besit het, dit verkoop het en die opbrengs van die verkope gebring en aan die voete van die apostels neergelê het. En aan elkeen is dan uitgedeel in ooreenstemming met wat hy nodig gehad het. Josef, 'n Leviet afkomstig uit Cyprus, wat by die apostels die bynaam Barnabas gekry het, as dit vertaal word, beteken dit seun van vertroosting, het 'n stuk grond besit en het verkoop en die geld gebring en aan die voete van die apostels neergelê. Hoofstuk 5. 'N Man met die naam Ananias het saam met sy vrou Safira 'n stuk grond verkoop, maar hy het met sy vrou se medewete van die geld vir homself teruggehou, net 'n gedeelte gebring en aan die voete van die apostels neergelê. Petrus het toe gesê: "Ananias, waarom het Satan jou hart vervul sodat jy vir die Heilige Gees gelieg en vir jouself van die geld vir die grond teruggehou het? Toe dit onverkoop bly lê het, was dit nie joune nie. En toe dit verkoop is, was die geld nie tot jou beskikking nie. Waarom het jy hierdie daad in jou hart bedink? Jy het nie vir mense gelieg nie, maar vir God." By die aanhoor van hierdie woorde het Ananias in mekaar gesak en gesterf, en groot vrees het almal oorval wat hiervan gehoor het. Die jong manne het toe nader gekom, om in linne toe gedraai, na buite gedra en begrawe. Ongeveer 3 uur later het sy vrou ook binnengekom, onbewus van wat gebeur het. Petrus het vir haar gevra: "Sê my, het julle die grond vir soveel verkoop?" En sy het geantwoord: "Ja, vir soveel." Daarop sê Petrus vir haar: "Waarom het julle ooreengekom om die gees van die Here te tart? Kyk, die voete van hulle wat jou man begrawe het, is by die deur. Hulle gaan jou ook uitdra." Op daardie oomblik het sy by sy voete in mekaar gesak en gesterf. Toe die jong manne inkom, het hulle haar dood aangetref, uitgedra en by haar man begrawe. 'N Groot vrees het die hele gemeente en almal wat hiervan gehoor het, oorval. Ons lees net tot sover. Ons vind eintlik 'n vreemde verhaal hierso in Handelinge. Die Bybel is eintlik vol vreemde verhale, maar hierdie verhaal waar iemand wat nie genoeg van hulle offergawe, van hulle tiende skenk nie, dood neerval in die teenwoordigheid van die gemeente. Is bietjie vreemd, soos ek sê. Maar die kern van die boodskap lê agter in haar eerste paar verse wat ek gelees het, verse 32 tot 35. Maar eers om bietjie agtergrond te gee, ons teks kom uit Handelinge natuurlik, soos julle sou sien, maar aan die begin van Handelinge. In hierdie tydperk was die gemeente, die eerste gemeente, eerste Christene soos ons dalk sal sê. Hulle was daai tyd meer die mense van die wêreld genoem, maar hulle was hierdie tyd nog in Jerusalem gewees. En ons toneel wat ons lees speel spesifiek af in die tempel. In die tempel waar die Jode aanbid het. Nou, voor hierdie gedeelte gebeur al klomp goeders. Een begin met die hemelvaart en dan twee met die uitstorting van die Heilige Gees wat Pinkster was wat ons nou gevier het. Klomp goed sê en genesings en wonderwerke wat plaasvind en die Joodse raad wat hulle aanvat. Die gedeelte. En hulle vergader in die pilaargang van Salomo. Dis 'n gedeelte eintlik 'n ruimte aan die amper nog steeds deel van die tempelterrein, maar eintlik baie ver van die intieme gedeelte waar die Jode gewoonlik aanbid het. Nou, ons kern, soos ek sê, is in die eerste paar verse. Om het op te som, kan ek hier verwys na gedeeltes. Na enige van sy besittings, niemand het na enige van sy besittings as sy eie verwys nie, in vers 32, hulle het allemaal gemeenskapelike besit gehad, of alles wat hulle gehad het, was gemeenskapelik besit. En dan verder, in vers 35 ook, en aan elkeen is dan uitgedeel in ooreenstemming met wat hy nodig gehad het. Nou, die gemeente van daardie tyd sou 'n groot verskeidenheid van mense gehad het. Daar sou jong mense gewees het, daar sou ou mense gewees het, mans en vrouens definitief. Daar sou ryk mense gewees het, arm mense gewees het, Jode, nie, of dan heidene.
Israëlieten en aan mensen van Israëlse buurlanden zou ook daar geweest het. Nou, die voorbeelden wat we krijgen, of die voorbeelden wat we krijgen van Jozef en Ananias, is specifiek van rijk mensen. En hoekom hierdie mense hulle eiendomme gee of hulle geld dan gee aan die gemeente is om die gemeente te helpen. En die mense wat arm was, wat aan die andere kant van die spectrum lê, op te bouwen te helpen. So hierdie kern van die boodskap wat ik nou genoem het, ons hele tekst vandaag centreer of roteer om hierdie kern. Die kern sê basis, allemaal was eengesind geweest en het gaan specifiek oor besittings en geld. Allemaal hetzelfde geldstatus of economische status gehad. Of hulle het gepoog het allemaal diezelfde economische status gehad het. En dis is die stelling wat gemaakt wordt. Dan worden er twee voorbeelden gegeven: een positieve voorbeeld en een negatieve voorbeeld. Een positieve voorbeeld is Jozef Barnabas. Dat is een positieve voorbeeld, omdat hij al zijn geld gegeven heeft van die eiendom wat hij verkoop heeft. Het hy alles gegeven. Een negatieve voorbeeld is Ananias en Safira. Want hulle gee net een gedeelte, hulle hou een groot gedeelte van die geld terug. Om het in vandaagse termen te sê, dis soos, as jy een huis gaan verkoop, of een stuk grond gaan verkoop, en jy krijg nou maar, argument is al wat 100.000 rand, en jy beloof vir die gemeente, jy gaan 100.000 rand gee, maar jy gee net eindelijk 1.000 rand, en jy hou van die rest van die geld vir jouself. Hulle is een negatieve voorbeeld, omdat hulle skynheilig was. Hulle wil deel wees van die gemeente, en hulle wil alles gee aan die gemeente, maak of hulle alles gee, maar hulle het net een bykie gegee. Hulle het meeste van het van hulle self teruggehou. Nou, beide partijen was nie forceer om iets te gee nie. Ons sien Petrus sê, hoekom lieg jy vir jouself? Toe dit onverkoop bly lê het, is dit nie jou nie, en toe jy dit verkoop het, was die geld nie tot jou beskikking nie. Ek probeer sê, maar dit was jou geld. Jy kon doen daarmee wat jy wil. Jy hoef het nie vir die gemeente te gee nie. Maar Ananias en Safira het beloof voor God dat hulle het vir die gemeente sal gee. En dan gee hulle nie alles nie, hulle gee net 'n bietjie. Skynheilig. Dan hulle dood is nou eindelijk die vreemde gedeelte. Is 'n teken van hulle egbreek aan God. Of die feit dat hulle hulle belofte gebreek het aan God. Die teken van hulle dood, of hulle dood is 'n teken daarvan. Soos Petrus sê ook, hulle het nie vir die gemeente gejok nie, hulle lieg nie vir die mens nie, hulle lieg vir God. Indirek lieg hulle ook vir hulle self, want hulle dink, kyk ek gee geld, maar eindelijk lieg hulle vir hulle self en hulle lieg vir God. En hulle doen so voor God en in Godse teenwoordigheid. Soos moet onthou, hier is in die tempel, dit is nou nie in die allerhoogste of die meest intiemste gedeelte van die tempel nie, dit is daar op die uitwijken van die tempelterrein, daar waar die heidene, die vers waar die heidene kom om by mekaar te kom. Die gemeente het daar vergader met aanbidding en om offergawes in te samel. Maar tot daar is God teenwoordig. En Lukas skryf het so, dat die geest van God deur hulle, in hulle allemaal is, maar dat Godse teenwoordigheid uit die kern van die tempel uitvloei. Toe hulle jok voor God, toe val hulle net daar dood. Jy kan sê, dit is een vorm van een straf, maar dit is eindelijk hulle belofte wat hulle gebreek het aan God. Dit is hoekom hulle daar dood gaan. Moet ons onthou, in hierdie tyd was geld nie alles nie. As ons kyk na teenoor vandag. Vandag bepaal geld eindelijk status. In daardie tyd het geld nie status bepaal nie. Maar toch het Ananias en Safira toegelaat dat geld hulle waarde bepaal of hulle status bepaal. Omdat hulle gevoel het, hulle moet 'n klomp geld hê, want dis wat hulle belangrik maak. Dis wat hulle mens, goeie mense maak. En dan sien ons wat met hulle gebeur het. Vandag lewe in ons wêreld, waar kapitalisme en verbruikerskultuur roem en eindelijk regeer en soos ek sê, geld mense se status bepaal, ekonomiese status. Hoe meer geld jy het, hoe beter vaar jy in die lewe en die hele wêreld gaan eindelijk oor geld as gevolg van hierdie sisteme waarin ons deel is. En ek sê nie hierdie sisteme is sleg en ons moet heeltemal daarvan wegbeweeg nie, maar ongelukkig het sulke sisteme nagevolge. Symptome wat ontwikkel as gevolg van sulke denkwyse, identiteitsraamwerk wat gevorm van hierdie ideologie. En hierdie ideologie noem ek sommer myne mentaliteit. En myne mentaliteit, ek dink daar is 'n beter woord daarvoor, maar as ons kyk na hoe ons wêreld gerig hanteer is, hoe ons ekonomiese wêreld werk, as ek iets het, is dit myne. Koop met my geld,
Ek het my foon gekoop met my geld, my partner het van my gekoop, maar ek het my foon gekoop met my geld, wat ek verdien het, met my tyd, met my vaardighede, en dis my foon nou, en dit bly myne. En as ek 'n nuwe foon kry, bere ek hierdie ene, want dan is my nuwe foon myne, maar hierdie ene is nog steeds myne, ek gebruik hom net nie, so ek sit hom net daar, maar hy is nog steeds myne, en my is myne. En nou het ek 'n nuwe foon, dan gebruik ek hom, en dan kom maar nog 'n foon, kom maar nog 'n foon. Dit is dieselfde met karre, karre hou bietjie langer, maar dit is dieselfde. As 'n pa 'n nuwe bakkie koop, splinter nuwe bakkie koop, is hy baie bang om sy seun om toe te laat dat sy seun dit bestuur, want dit is sy bakkie, en niks mag gebeur met hierdie bakkie nie. Ok, ja, jy moet verantwoordelik wees met jou goed, maar die myne mentaliteit is waarvan ek praat. Julle het seker ook al gehoor hoe kleinkies vooral, as hulle met ietsie speel, een of een speelding het wat hulle baie van hou, en een maaikie wil ook met die ding speel, dan sê hulle, nee, is myne, mag het nie kry nie. En ons lag nou daarvoor, of ons glim lag, maar dit is eindelijk in ons allemaal. Dit is ongelukkig hierdie nagevolg is, soos ek sê het, van kapitalisme, excuse. Nou, Ananias en Safira het hierdie myne mentaliteit gehad. Hulle het waarde toegevoeg aan hierdie geld. Nie net ekonomiese waarde nie, maar ook identiteitswaarde of spirituele waarde toegeheg aan hierdie geld wat hulle gehad het. En hulle het teruggehou, want hulle sê, hierdie is wat myne is, en dis wat my, wie ek is, my maak. Dit maak my die persoon wie ek is. En soos ek sê, dis goed as jy jou goed, jou staf, soos ek sê in Engels, wil beskerm. As jy sê, ek het hierdie foon gekoop met my geld, en ek gaan hom nou oppas, en ek gaan een mooi omhulsel vir hom opsit, dat as hy val of so, dat hy nie seer kry nie, en ek gaan seker maak, hy skoon elke dag, of as jy 'n kar het, was jy hom elke tweede na week, en jy kyk die olie, en jy kyk seker uit die water nie uitloop nie, en jy kyk die tred op die wiele. En dit is goed om jou goed te bewaar, en daarna te kyk. Maar jy moet nie een scheiding maak tussen jou en God of tussen jou en ander mense nie. Jy moet nie toelaat dat dit een scheiding maak in jou verhoudings nie. Dat jy meer waarde aan die materiële goeders sit as wat jy doen in verhoudings. Of in jou geloof nie. Ons sien, dis wat Ananias en Safira gedoen het. Ek sê ook nou nie, as ons nou dan begin fokus op, okay, maar hoekom sê ek nou al hierdie goeders vir julle vandag? Vandag, as ek net so bietjie kan reflekteer, julle herinner, ons is besig met ons reeks geloof, hoop en liefde, en onlangs doen ons liefde, as ons nog in die liefde reeks, ons gaan nou amper klaar maak daarmee, en ons is lief, vandag se thema is liefde vir God, se mense, deur jou goed te deel. En hierdie teks praat spesifiek oor hoe om jou goed te deel. Dalk nie net vir die gemeenskap van gelowiges nie, of die gemeente nie, maar dis om jou goed te deel. So, ek sê nou nie, jy moet glad nie waarde aan jou materiële goed sit nie, of glad nie omgee oor jou geld wat in die bank lê nie. Ek sê nie, jy moet nou na jou bank toe gaan, al jou lewens, geld wat jy oor jou lewe gespaar het, jou spaargeld, gaan uithaal en vir die eerste persoon op die straat gaan gee nie. Ek sê nie, jy moet jou spaarvarkie of jou piggy bank by die huis gaan oopslaan en al geld net so vir die kerk omgee, omdat en na vandagse diens nie. Julle moet ook nie dink, as julle nou nie vandag offergawe, of enig iets gee, dat jy as julle voor julle uitloop, gaan julle dood neerval nie. Dis nie wat ek sê nie. Ek sê, ons moet wegbeweeg van hierdie myne mentaliteit. Hierdie mentaliteit wat Ananias en Safira gehad het. En ons kan dit doen op verskeie maniere. Praktiese voorbeelde is dalk, die sleepel waarvan ek gepraat het vroeger, wat jy gebruik net om vullis te gaan weggooi. Dit ook te leen vir mense wat trek, wat nie een trekmaatskapie of kan hier nie, of een trailer sleepwaskies kan hier nie, en jou sleepwaskies vir hulle, want hulle kan optrek. Gaan saam as jy bang is, hulle maak gemors met dit, of hulle kyk jy daarna nie. Dalk een foon wat extra le in jou kassie, of die 2 of 3 foone wat al le, geer dit ook wat die foon nodig het, om hulle familie te kontak, of met hulle werk te bly.
Of iemand wat ook een upgrade, opgradering verdien, omdat hulle foon so oud en sat is eindelijk. Gee ook een beetje geld hier of daar, waar het nodig is. Het is altijd een moeilijke ding om geld te geven. Het is eindelijk helemaal ander onderwerp. Ek praat specifiek van die goed wat je eet, materiële goed wat je eet. Leen ook jou, een van jou kamers, extra kamers, jou gastenkamer, voor iemand wat sukkel om verblijf te betalen. Of iemand wat ook studeer, wat nie verblijf kan bekostig nie, en ergens een plekje nodig het om te slaap. Leen hulle jou spaarkamer in jou kombuis. Of vir hulle ook baie goedkoper is wat ander plek hulle vra, om hulle uit te help. Of hulle nou deels van ons geloofskap, familie van gelowiges hierso, of nie, of hulle gelowig is of nie, deel jou goed met hulle. Een ander voorbeeld is dalk ook om boeken uit te leen. Dit is een baie eenvoudige voorbeeld. Ons allemaal het kaste vol boeken by die huis. Leesboeken, studieboeken, wat ook al boeken. Gewoonlik as ons die boek gelees het, en hy is klaar, ek het hem gekoop met my geld, en het ook hem gelees en hy is klaar, dan sit ek hem in my raak, en ek los hem daar. En as iemand hem wil leen, dan sê ek, ja, maar bring hem my terug. Ek lees ek hem in die toekomst weer. Nou, dit gebeur nie altyd nie. Baie mense hou van lees en oor en oor, maar dat gebeur altijd nie. Of ruil boeken uit, hier is een boek vir jou, geef my een van jou boeken. As ek nou die boek by jou vergeet, maak jy saak, ek het hem ons nog gelees. Dat is ook een beetje meer sensitief, is wat ek dit uitmaak, maar die punt is, ons moet wegbeweeg van hierdie myne mentaliteit. En ons moet ons goed deel. En hoe ook al manier ons dit goed vind, moet ons goed deel. My iPad wat ek hierso gebruik vandag, om vanaf te preek, gebruik ek net eindelijk om vanaf te preek. En ek wou hom gebruik het vir my studies en toe kom die COVID-pandemie. En nou, Danel sit hier voor en sy werk en sy het gevra, maar kan sy hom nie een keer gebruik, sy wil kyk of sy hom kan benut. Sê ek, ja, go for it. En sy gebruik hom elke keer as sy gaan werk. En is eindelijk myne, weer eens wat my pa vir my gekoop het, maar is myne. Maar ek leen het vir haar, dat sy dit kan gebruik, dat sy dit kan benut, dat sy die potentiaal daarvan kan benut. Dit is eindelijk my wense vir julle vandag. Dat ons wegbeweeg van die Romeine mentaliteit. Ek gaan dit anders sê. Die Romeine mentaliteit. Ons moet wegbeweeg daarvan. Ons moet dit nie meer in ons koppe in. Ons moet dit uit ons koppe uitkry. Ongelukkig, soos ek sê, is een nagevolge van ons, die systeme waarin ons leef. Maar as ons wegbeweeg daarvan, dan kan ons bietjie meer ons liefde uitstraal vir ander mense. En as ons sê ons is lidmate van die kerk, as ons sê ons is deel van 'n gemeente, soos wat Ananias en Safira was van 'n gemeente, soos wat Josef Barnabas deel was van 'n gemeente, dan moet ons sê ons wil hier in eenheid leef, en ons moet ons goed dan deel. As ons sê ons is lief vir God, en ons is lief vir God se mense, die tema waarmee ons nou sit, en ons is lief vir die kerk, en ek is 'n gelowige, en ek is passievol oor as 'n Christen, dan moet ons goed deel. Ons moet afbreek maak van die Romeine mentaliteit. En ons moet bietjie ons liefde deur ons goed te deel uitstraal. Kom, ons sluit die oor. Here God, ons hoor hoe U met ons praat vandag. Hoe U vir ons sê, ons moet ons goed deel, soos wat die eerste gemeente gedoen het, soos wat Josef Barnabas gedoen het, al daar jare terug. Here, help ons dat ons nie skynheilig is oor ons besittings, soos dat Ananias en Safira skynheilig was oor hulle geld nie. Gee ons die krag om soos Josef Barnabas op te tree, volkom ons goed te deel, soos wat ons die belofte maak aan God, sodat ons liefde kan uitstraal, ons liefde vir God, ons liefde vir Godse mense, kan uitstraal deur ons goed te deel. Help ons daarmee, Here. Geef ons die krag om dit te kan doen. Sodat ons kan leef en mense kan wys. Ons is lief vir hulle. Ons is lief vir ons God. In U naam alleen. Amen. Ek vra dat Sam ons lank vorentoe kom. Sy gaan die familienies doen. Terwyl sy die familienies met ons deel, die afkondigings, gaan die diakens deurloop en offergawes opneem.
Daarna gaan ek vir die offergawes bid en dan sing ons die slotlied en dan die seënuitspraak. So, dankie Salma. Goeiemôre gemeente. Het is lekker om julle allemaal hier op 'n wintersondag te sien. Baie dankie Heinrich vir jou prachtige boodskap oor mededeelsaamheid. Dit sluit so mooi aan by Christe Wet se preek van verlede sondag. En ek moedig julle aan vir iemand wat dit nie geluister het nie, gaan luister dit rustig vanmiddag. Waar dit ook gegaan het, waar ons sê, wat doen ons vir die geringstes wat onder ons bly? En so ver as wat ek vir die geringste gedoen het, het ek het vir God gedoen. En ek wil dan van daai geleentheid gebruik maak om te sê, ek het hierdie week saam met Annie en Lizelle die by ons CMR kantoor begin werk met 'n gesin hier in ons gemeenskap wat hier 'n paar blokke van ons af in 'n plekkie bly, maar meestal op straat met twee kinders. En hulle is afhanklik van ou klere wat mense vir hulle bring en dan verkoop hulle dit. En dit word regtig mooi gemonitor dat dit nie vir ander goed aangewend word nie. So ek wil graag vir julle sê, kan ons as gemeente ietsie prakties doen, soos wat Heinrich vir ons gevra het vandag. Al het jy twee ou t-shirts of 'n ou baadjie, sit dit in 'n Pick n Pay sak en as jy my Sondag sien of as jy by Madeleine verbykom, los dit net daar en ek sal dit vir hulle neem. En ek beloof julle, ek en Annie en Lizelle, kyk mooi dat daai goed verkoop word en dat hulle daai geldjie weer gebruik vir die huis wat hulle in bly. En ons is 'n paar wat vir hulle kossies vat, maar dis iets wat deel is en hulle weet, ons is van hierdie gemeente en ek wil graag hê hulle moet weet dat hierdie gemeente vir hulle ook daar is. Ons lysie van voorbidding wil ons graag elkeen aan die Here ook opdra, die wat herstel, wat geopereer is en die wat net gesond word, maar ook elkeen wat nog steeds siek is en mag die Here regtig by julle wees ook in hierdie tye wat julle so siek voel en ook waar julle beter word. Met ons verjaarsdaglys, elkeen baie geluk wat so 'n winter verjaarsdag het. Ek hoop julle allemaal word bederf met 'n lekker warm pannekoek of 'n Milo of net warm geselskap. En ons het 'n spesiale oom Johan wat vandag 91 word. Oom Johan is nou nie by ons vandag nie, maar ek hoop hy luister dalk en daarom tannie Dolly, kan ons asseblief vir hom net sing, laat die Heer die seën op hom daal asseblief. En net nog so paar goedjies vir die res van die week. Die bedieningsspan wil graag 'n projek begin nie by Vleerlaerskool, wat hulle wil poog om elke so 2 maal 'n week vir hulle broodjies te gaan uitdeel, net so dat julle daarvan weet. En dan Saterdag die 2de Julie is weer ons lekker mark, en die mark het so twist die 2de Julie, daar is 'n kindermark ook. So daar spesiale tafels kan uitgesit word, julle kan die kerkkantoor of ek dink Elma skakel, en dan kan die kinders bietjie hulle entrepreneurskap en hulle vermoë daar kom uitoefen en goedjies koop en verkoop onder mekaar. Ons kerkkamp, moet julle ook asseblief in julle dagboek aanteken, dis hierdie jaar lekker by Dubie, en as jy nog nie by Dubie was nie, dis 'n lieflike kampterrein, en dit sal regtig vir almal goed wees om sommer net lekker daar saam te kom. Dan wil ek net vir oom Johan vra of hy ietsie van Klap Immergroen se sop en broodjie aand kan sê. Baie dankie. Jan, kan jy net vir ons aansit daarso? Baie dankie, ek wil net vir die mense sê, Klip Immergroen mense, onthou Woensdag die 13de Julie, dis nou so oor 2 weke, dan gaan ons weer lekker sop en broodjies geniet,
ons het net nodig om te weten hoeveel mensen gaan komen. En daarom wil ons vragen dat jullie die groepleiders zal contact, die comitéleden zal contact. En niet zeggen of jullie daar gaan wees, al dan niet. Zodat ons weet hoeveel mensen komen woensdag die 13 juli. Maar het zal zo lekker wees om zonder ons maskers lekker te kuier en lekker sop en broodjes te eten. Dank je. Dank je, oom Johan. En dan voor elkeen een baie mooie en een geseënde en een gezonde week. Dank je. Kom ons staan, dan sing ons saam liedboek 488 als slotlied, al 5 verse. Seun van God, mag die genade van God ons Vader, Jesus Christus sy Seun, die werking van die Heilige Gees, bly met ons allemaal. Amen.